Nou ek het gister gesê, die belangrikste persoon op aarde is jouself. Ek self. Dis die persoon wat ons moet uitsorteer om die beste weergawe van homself te kan wees as wat jy kan. Ek sê altyd dat hoe meer ek in onvoorwaardelike liefde, met ander woorde, daai wat ek niemand judge nie en besef, elkeen is op hulle eie journey. Ek hoef nie met alles saam te stem nie, maar ek gaan net stap en niemand judge nie. Ek gaan stap in dankbaarheid vir wie ek is. Ek gaan alles doen om my vrede, my vreugde te bewaar. Nee, dan gaan ek 'n ander belewenis hê en ek gaan 'n ander impak in mense se lewens hê sonder dat ek 'n woord sê. Hoekom sê die Bybel die sondaars en die tollenaars het dit gelove om saam met Jesus te kuier? Dit was sy vriende. Weet jy hoekom? Want hy het hulle in geen faset geoordeel nie. Hy het nie gesê julle is verkeerd, julle moet verander. Hy het niks probeer om hulle te verander nie. Hy was net dankbaarheid. Hy was net onvoorwaardelike liefde. No judgment. En dit het hulle na gesmag.